Ons is besig met ons reeks. Daar is nog boekies by die infotafel as jy nog nie een gekry het nie. Baie welkom aan almal, vir julle wat vanoggend ook hier is vir die eerste keer. Sal vir my groot voorreg wees as jy daar by die infotafel vir jou boekie gratis gaan kry. Dit gaan oor die reeks wat ons besig is mee en ek sal graag wil hê jy moet 'n boekie hê en sommer net weet waar hierdie reeks gaan. So ons is besig om te praat oor die 10 gebooie. Julle weet dit, nê? Nee? En ons praat vandag spesifiek oor die derde gebod. En die derde gebod sê, moenie die Here se naam misbruik nie. Jou ou vertaling, jou 53 vertaling sal sê, moenie die Here se naam ydelik gebruik nie. En ek het nie die Olimpiese Spele se opening gekyk nie, maar ek het baie terugvoer gekry, en ek moet vir jou sê, het my 'n rukkie gevat om een en een by mekaar te sit, om te klik, maar jene, dis precies waar vanoggend se boodskap gaan. Nou, die van julle wat het gemis het, daar was in die opening, wat ek nie gesien het nie, ek het net oral die nuusberigte gesien, was daar hierdie drag queens, wat op hierdie lang tafel, waar hulle muziek gemaakt het, en blykbaar het hierdie mans, wat soos vrouwens aangetrek is, aangedans gekom na die tafel, en dit sin speel op Jesus' laaste nagmaal, wat hy bedien het, en dis die Olimpiese Spele se amptelike opening, en die rede hoekom hulle dit doen, is om inklusief te wees. Hulle het nie net probeer om al die lande te betrek nie, maar al die type mense met hulle voorkeure, en is mogel vir my interessant, dat hulle hierdie toneel gekies het. En vanoggend wil ek vir jou sê, en dit gaan deur die loop van die boodskap wees, jy mag dalk van die staanspoor sê, maar ek gebruik nie die Here se naam ydelik nie, en alwaar ek en jy dink is om sy naam te gebruik en te sê, maar daar's baie meer maniere om die Here se naam ydelik te gebruik, as om dit te sê, en dis waarna ons vanoggend gaan kyk. Ons gaan kyk na daai betekenis. So, ek het 'n komediant gesien op 'n stadium, en hy het gesê, in alle erns, en die mense het gelag daarvoor, het hy gesê, weet julle, hoekom spot ek so baie met Christene? Sê, want ek is nie bang dat julle my huis kom opblaas nie. Dis nogal snaaks nie, as jy dink daaroor. En toe gaan hy aan en hy sê, as julle wil ek moet ophou spot met julle, dan moet julle my met 'n bom dreig. En dit was alles nou snaaks gewees. Maar vanoggend wil ek met jou praat oor hierdie ding, van hoe mens die Here se naam ydelik gebruik, misbruik, meer as net om te praat, en ons gaan daarna ook kyk. Ok, so het ek die tafel gedek vir vanoggend se boodskap. Alright, wat was die eerste gebod? Daar is net? Wat is die eerste gebod? Daar is net? Die tweede een is, daar is nie? Daar is nie twee nie. Geen afgode, geen beelde. Dis waar ons die laaste twee weke gepraat. Hierdie week praat ons oor die tema, moenie die Here se naam misbruik nie. Ek dink ek het klaar dit oopgemaak. En ek dink, ons hart met hierdie reeks is precies wat Jesus gesê het in Matteus 5 vers 17, wat Jesus gesê het, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het gekom om hulle nie ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. En dis wat ek en jy moet doen. Ek en jy moet luister na die Nuwe Testament, want die Nuwe Testament is die bril waardeur ons die Ou Testament interpreteer, en in hierdie reeks ook die 10 gebooie. En die reeks wat ons gekies het, sy naam is Kies die Lewe, wanneer ons praat oor die 10 gebooie, en dis precies wat Moses gesê het. Moses sê in Deuteronomium 30 vers 10, toe hy die tweede keer die wet aan die volk gee, en hy sê, ek het nou vir julle die dood en die lewe voorgehou. Ek het nou vir julle die seën en die straf voorgehou. Nou is dit jou beurt om te kies. Dis nou jou beurt om te kies. Kies die pad van seën, kies die lewe. Want die Here se hart, en miskien moet ons net 'n oomblik stil raak rondom hierdie punt. Die Here se hart vir jou en vir my is om 'n dieper en 'n sinvoller verhouding met hom te hê. Wil jy so lewe? Wil jy so lewe? Sê amen. Wil jy so lewe? Okay, so daarom moet ek en jy die keuse maak. Ons moet die lewe kies, en ons moet die pad van gehoorsaamheid kies. As ek 'n ander pad kies, en jy kan nou kyk, sê, maar ek is nie onder die wet nie, en dit is so. Ek en jy onderhou nie die wet om gered te word nie. Jesus red. Ons geloof in Jesus is waar ons redding inkom. Maar as jy eers gered is, wat in een van die 10 gebooie wil ons oortree? Wil ons die 7de gebod oortree? Wie van julle dink dis 'n goeie idee om 'n buiteegtelike verhouding te hê? Nee. Dit gaan jou lewe ruïneer. As jy dink om te gaan steel, die 8de gebod, is ek vry om dit te doen?
Sê, maar ek is nie onder die wet nie, maar gaan steel en kyk wat gebeur. Gaan, julle verstaan wat ek probeer sê. So, kom ons staan, ons gaan die 10, my idee was dat ons die 10 gebooie elke Sondag opsê, dat die, ons het kan onthou, want onbekend maak, onbemin. Kom ons staan en sê ons saam, die 10 goue reëls vir die lewe, is julle reg? Ek gaan sê julle herhaal, ons God is die enigste ware God. Ek sal nie afgode aanbid nie. Ek sal nie sy naam uitelik gebruik nie. Ek sal elke dag Christus in my lewe verheerlik. Ek sal my vader en moeder eer. Ek sal alle lewe respekteer. Ek sal my oë, my hande en my hart tuis hou. Ek sal nie vat wat nie aan my behoort nie. Ek sal by en in die waarheid bly. Christus is my grootste begeerte. Baie dankie. Jy kan sit. Ons kom vandag by die derde gebod en ons lees om in Exodus 20 vers 7 en onthou ek het klaar die tafel gedek deur om te sê om die Here se naam uitelik te gebruik. Sê gou saam met my gebruik en misbruik is meer as om net te praat. Ons is groot geword om te sê, ja, jy mag nie hierdie naam eintlik gebruik, dan verwys dit net na praat, maar is baie, baie meer as om te praat. En wanneer ons Exodus 20 vers 7 lees ons, jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Dit is nogal interessant dat God dit bysit. Sy naam is heilig en hy verwag van ons om sy naam te respekteer. Jy kan jou Bybel vanoggend oopmaak by Maleagi 3 en ons gaan 'n paar verse lees vanaf vers 13, Maleagi 3 vanaf vers 13 tot 18. En terwyl jy soontoe blaai, wil ek vir almal aanlyn sê baie welkom. Ek is bly dat jy ingeskakel is. En ek hoop jy geniet vanoggend die diens saam met ons. Maleagi 3 vanaf vers 13 is die laaste boek in die Ou Testament en tussen Maleagi en Jesus se geboorte is daar omtrent 400 jaar wat afgespeel het, waar daar stilte was. Die eerste profeet na Maleagi was Johannes die Doper. En so net om te weet, dat hierdie is die laaste boek in die Nuwe Testament. Ons lees saam, Maleagi 3 vanaf vers 13, julle het vermetele dinge oor my kwyt geraak, sê die Here. Maar julle vra, wat het ons oor u gesê? Julle het gesê, dis nutteloos om God te dien. Watter nut het dit, dat ons sy bevel uitvoer en in rouklere rondgeloop het, voor hom die Here die Almagtige? Dit lyk vir ons of die wat teen hom in opstand is, die gelukkiges is, en of die wat verkeerd doen vooruit gaan, hulle daag God uit en kom vry. Nou die volgende verse is die belangrike verse. Toe die mense, want nie almal het so gevoel nie, nie almal het gevoel, nie, maar die Here gee nie ag nie. Toe het die mense wat eerbied vir die Here het, en mag die Here ons seën, dat ons werklik vanoggend eerbied het vir hom. En dat daar iets in ons harte is, wanneer ons die Here se naam hoor, dat daar iets bons van intimiteit en liefde. Toe die mense wat eerbied vir die Here het, onder mekaar geredeneer, en die Here het dit gehoor en daarop aggeslaan. Is dit nie mooi nie? Die Here sien dit as ons eer het vir hom. Daar is 'n gedenkboek voor hom geskryf met die name van die wat eerbied vir die Here het en waarde heg aan sy naam. Ag, sou dit nie wonderlik wees as ons 'n boek omgestuur het en jy sit jou naam in die boek en jy sê, hier's 'n gedenkboek vir die Here, my God, want ek het eerbied. Ek sal nie sy naam misbruik nie. Die Here se naam is vir my heilig. Hulle sal vir my 'n kosbare besitting wees, die dag as ek ingryp, sê die Here die Almagtige. Ek sal goed wees vir hulle, soos iemand wat goed is vir sy seun wat vir hom werk. Dan sal hulle weer die verskil sien tussen wie goed doen en wie godloos is, tussen wie my dien en wie my nie. Ek wil daai verse met julle gedeel het. En hierdie gedeelte is my so mooi, dat die Here sien dit, as ek eerbied het vir hom. Die Here sien dit, as sy naam
vir my heilig is. Maar vanoggend wil ek met jou praat oor wat beteken dit? Wat beteken hierdie derde gebod? En onthou, Jesus het gesê ek nie gekom om die wet en profete weg te neem, ek het gekom om dit volle betekenis te gee. En ek dink baie keer lees ons iets en dan dink ons net, dis wat dit beteken en ons het die eerste oogopslag, maar daar's baie meer rondom dit. En dis wat ek vanoggend met die derde gebod wil doen. Nou kom ons begin eers met die woord uitelik. Jou ou vertaling gebruik uitelik, die nuwe vertaling gebruik misbruik. Maar ek wil net gou-gou eers net hierdie vir jou sê voordat ons verder gaan. Uitelik is wanneer ek in hierdie geval die Here se naam gebruik sonder rede. Daar's nie 'n rede nie. Ek gebruik dit maar net. Ken ons mense wat die Here se naam so gebruik? Dis sommer net nog 'n woord. In plaas van hierdie woord gebruik ek die Here se naam, né? Dis een manier om die Here se naam uitelik te gebruik. Nog 'n manier is om die Here se naam sonder die regte bedoeling te gebruik. So dis nie net 'n woord nie, dis 'n gelaaide woord met emosie, maar dis nie die bedoeling van die Here se naam nie. Dis nie waar jy dit moet gebruik nie. Die volgende een is soos wat ons Vrydag gesien het, is om die Here se naam te gebruik in oneer. In oneer, met ander woorde, ek gaan direk teen dit waarvoor God staan. En dan die laaste een is om daarmee skade te doen. Wanneer ek het gebruik om te vloek of om kwaad te wees en om mense te na te kom. So dis die vier maniere hoe ons die Here se naam kan misbruik. En wanneer ek die maar daar het, het ek klaar vir julle 'n paar keer nou gesê, dis baie meer as net wat in my mond aangaan. En ek wil vanoggend met jou praat op jou raamwerk, oor die manier hoe ons die Here gaan eer. Ek wil nie die negatiewe kant doen nie, ek wil die positiewe kant doen. Ek wil vir jou handvatsels gee oor hoe jy die Here kan eer en hoe jy sy naam kan heilig hou in jou lewe. Is jy gereed daarvoor? Is jy gereed? Okay, is jou raamwerk reg? Gaan jy skryf? Is jou pen opgewarm? Hou diep asem. Hier gaat ons. Nommer 1, hou die Here se naam. Ek moet die Here se naam heilig hou in my. Die eerste een is hier voor die hand lig en in my mond. Efesiërs 4 vers 29, ons het klaar die eerste vers gelees, maar vuil taal moet dan nooit uit julle mond kom nie, so dis nie die Here se naam wat ons nie moet verkeerd gebruik nie. Ek dink 'n kind van die Here behoort nie vuil taal te gebruik nie, nooit nie. Ja, as jy kwaad word, moet jy nie vuil taal gebruik nie. Geen krietaal, geen vuil taal nie. Hy sê vuil taal moet daar nooit, sê gou nooit. Okay, die wat nou nog nie nooit gesê het nie, sê gou weer nooit. So het niemand nooit gesê. Ek sê, vuil taal moet dan nooit uit julle mond kom nie. En dan, nie net, moenie net vuil praat nie. Soek jou woorde, kies jou woorde so. Praat net wat goed en opbouend is, volgens die eis van omstandighede, sodat julle hoorders die baat kan vind daarby. Ok, Efesiërs 5 vers 4 gaan verder om te sê, grove, ligsinnige, of vuil praatjies. Dis nou nogal drie kategorieë daar. Daar's 'n preek, né, daar. Wat is grove woorde? Wat is gesinnige woorde of vuil praatjies? Dit pas nie by my nie. Amen. OK. Ek dink nie ek hoef julle te oortuig dat dit nie reg is om Here se naam met jou mond uitelik te gebruik nie. Stem julle saam? Is al, ek wil net seker maak, is daar enigiemand wat wonder? Ek bedoel, ons weet dit. Die Here se naam is heilig. Jy moet dit nie sommer net gebruik waar jy. Ek dink persoonlik, daar's eintlik net drie geleenthede waar ons die Here se naam mag gebruik. Daar's net drie geleenthede. Eerstens, wanneer ek met hom praat in gebed. Dan mag ek die Here se naam gebruik. OK? Daar's twee ander plekke ook. Dis wanneer ek van hom sing, soos wat Kenneth en die orkes ons vanoggend gelei, wat ons monde oopmaak en ons sing volle bors en ons loof en prys die Here. Geniet julle dit nie ook saam met my nie? Vanoggend was dit weer so lekker toe ons daai lied soos 'n wilsbok sing het. Man, dit maak my hart sommer opgewonde. Né? Nee, vir julle ook. Ja. En dan wanneer ek ander mense vertel, of dit leer is of wat dit ook al is, maar wanneer ek met ander mense getuig of praat oor die Here. Dis die drie geleenthede. Enigiets buite dit is uitelik en misbruik. Het jy geweet, dit is die Hebreëse letters vir God se naam. In die oorspronklike taal is daar nie vokale nie. So, dis 'n j, 'n h, 'n w en 'n j. Ag, 'n j, 'n w, 'n a. 'n j, 'n h, 'n w en 'n h. Het julle dit? Nou julle dit mekaar. Ek sê ook nou dit mekaar. Maar as jy dit uitspreek, klink dit so: Jewe. Jewe, want daar's nie Jewe, Jewe, Jewe. Het jy dit? Dis hoe dit spreek. Weet julle hoekom het hulle dit gedoen? Want God se naam was so heilig vir hulle, dat hulle sou bang wees dat hulle per ongeluk God se naam heilig gebruik, dat hulle die vokale uitgehaal het dat niemand weet hoe om God se naam uit te spreek nie. Dat jy nie die risiko loop om dit te doen nie. Want, weet julle wat was die straf vir iemand wat die Here se naam uitelik gebruik? Hy moes met klippe doodgegooi word. So dit is hoekom
ons nou in die westerse, nou soek ons, die Grieke het Jehovah gemaak, jy al gehoor van die woord Jehovah, en die bietjie meer ouens wat bietjie meer na die westerse kultuur loop, hulle het Yahweh genoem. Maar ons weet nie regtig nie, ons weet nie watter, want dit gaan oor die vokale. En in die westerse Griekse het ons die J, een J klank, Jehovah, maar uit meer een Jah in die oorspronkelijke taal. Maar dis nou besides the point. Die punt wat ek wil maak nou, is Godse naam is so heilig, dat ons nie werklik weet hoe om sy naam uit te spreek nie. En daarom moet ons versigtig wees, wanneer ons kom en ons praat van die Here, dat daar werklik eerbied is in die manier ons om praat. Nou, ek gaan vir julle 'n paar verse gee. Wat gaan oor Godse naam? Maar ek gaan jou oorlaai. Soos jy reg vir 'n overload. Maar jy moet ook notas maak van hierdie verse. So kom ek gee net 'n paar verse. 1 vers 2 Kronieke 7 vers 14 sê die Here, praat van die volk oor wie die Here se naam uitgeroep is. Nou wat beteken dit? Dit beteken dis God wat vir die volk sê vir die Israeliete, "Hey, ek het julle gekies. Julle het my nie gekies nie. Ek het julle 'n volk gemaak. Julle het my nie 'n God gemaak nie. Al die ander volke het bymekaar gekom en hulle het gode vir hulle gemaak oor tyd." En God sê, "Hier's iets anders tussen my en jou. Ek het vir Abraham gekies en ek het 'n verbond met hom gemaak. My naam het ek oor julle uitgeroep." En dit is in Christus Jesus net so waar oor my en jou. God se naam is oor my en jou uitgeroep. Ek en jou het nie die initiatief geneem nie, hy het. Amen. Nog 'n vers, Spreuke 18 vers 10 sê, "Die Here se naam is 'n sterk vesting." Dis 'n baie vreemde konsep. Ek dink die ou vertaling sê is 'n sterk toring. Nou, ek het altyd gewonder as kind, wat beteken dat die Here se naam 'n toring is? Maar dit gaan nou oor dat dit, die Engels is 'n fortress. Dit, dat iemand wat by die Here hardloop en skuiling vind, kry beskerming. As jy net by die Here kan kom, dan gaan jy sy beskerming geniet. Dit gaan oor 'n leefstyl wat by die Here is. Dit gaan nie daaroor dat ek iewers heen moet. Ek hardloop kerk toe en sê, "Ooh, beskerm my nie." Ons sal jou beskerm as jy hier kom probeer, maar ek het nie 'n vuurwapen nie, so dit gaan jou nie baie ver bring nie. Maar as jy na die Here toe hardloop, dan weet jy sy geniet sy jy geniet sy beskerming. Spreuke 18 vers 10. Openbaring 22 vers 4 sê, "God het sy naam op ons voorkoppe geskryf." Nou dit klink nie soos iets wat ek en jy graag wil doen nie, nê? Want ek sê nie al van hou sou iets op my voorkop staan nie. Maar wat dit beteken is, God het ons geëien. Ek behoort aan hom, sy naam, soos wat die merk van die dier ook op die voorkop is, gaan lees hy stukke, voor dit praat van God merk sy eie kinders, hy skryf op hulle voorkop en op hulle regterhande sy naam, en dit beteken God aanvaar eienaarskap, hy wil 'n pa wees vir jou in hierdie oggend, en dan Psalm 119 sê sy naam is heilig, en hoekom ek hierdie verse met jou deel, is dat ek en jy weet, wanneer ek my mond oop maak, dan is daar drie goeders wat ek moet doen. Ek gaan met hom praat, ek gaan hom verheerlik, of ek gaan van hom getuig of oor hom leer. En dis hoe ek eerbied bring met my mond. Het julle dit? Dis die eerste ene. Ok, dit was die makkelijke ene en die voorhand liggende ene. Kan ons verder gaan? Die dieper betekenis, is julle gereed vir hom? Die volgende plek waar ek die Here moet heilig, sy naam moet heilig, is in my oë en in my ore. En ek gaan dit nou verduidelik. Psalm 1 vers 1 sê, dit gaan goed met die mense wat nie die raad van die goddeloses volg nie, nie met die sondaars omgaan of met die ligsinniges saamspan nie. So wat hierdie vers eintlik sê, die psalmis sê, hoorie, nie net moet ek nie 'n goddelose wees nie, nie net moet ek nie ligsinnig wees of ek my taalgebruik dophou of seker maak, ek moet nie met mense omgaan wat hierdie dinge doen nie. Ek moet my nie vereenselwig daarmee nie. Ek moet wegstap van dit. Nou, hierdie is 'n baie moeilike ding om oor te praat. En so, hier is 'n trigger alert vir die van julle wat weet wat dit beteken. Want ek dink almal stem saam met die eerste punt. Stem julle almal saam met die eerste punt? Sê ja? Ja? Nou, die tweede ene stem almal nie noodwendig saam nie. En daar's 'n rede daarvoor. Want wat beteken dit om my oë en my ore die Here se naam heilig te hou daar? En hoe doen ek dit? Wel, ons het nou gesien met wat op die TV gebeur het oor die naweek. Maar voordat die naweek se dinge afgespeel het, het ek... Wie van julle onthou Back to the Future? Ha, dit was radikaal. Ek kan onthou as kind, nee. Ek was seker 6 of 7 jaar oud toe die eerste een uit. Marty McFly was my hero. Weet jy, ek kan onthou as kind het ek gespeel, ek sit 'n ding op my kop en gaan ek terug in tyd. En dit was net wow. En toe, jare later, want dit was video's gewees, en toe kom maar DVD's, en toe kom maar, en toe kom daar 'n boxset uit. En ek sit toe 'n bestelling in vir my verjaarsdag of vir Kersfees, my vrou koop vir my die boxset van die hele reeks. En ek gaan sit, en ek bedoel, ek was al hier in die Kaap, ek was al 'n predikant. En na die eerste ene
was ek diep teleurgestel. Nie, wie kyk, die Amerikaners is mos nou lief om te sê, hulle gebruik die Here se naam eintlik, maar weet julle hoeveel keer het hulle Jesus Christus gesê? Jesus Christus. Ek het gedog, dis die laaste 15, 20 jaar waar dit erg geraak het. Maar toe ek daai fliek kyk, ek kon dit nie glo hoeveel keer, ek het gaan Google. Die term Jesus Christus kom 28 keer voor in die eerste film. En dit het my gepla, terwyl ek daar sit, elke keer was dit soos 'n iemand wat met 'n spyker in my hart inslaan as die Here, want hier sit en ek wil dit geniet. Wie van julle het al gedoen? Jy sit, okay, en die volgende keer sit ek af. Die volgende keer sit ek af. En dan gebeur dit weer. Dan sê, die volgende keer sit ek af. Wie van julle doen dit ook? Steek op die hande, sies vir julle, hoor, sies vir julle. En ek kan onthou toe ek myself kry toe ek hierdie fliek. En toe besef ek net, joh. En ek het vir die Here gesê, Here, dis jammer. Nou, ek het dit nog nie weggegooi nie. Ek wou dit weggooi voor die preek, dat ek kan sê, ek het dit weggegooi. Ek is jammer. Ek het dit nie weggegooi, omdat ek nog nie die besluit geneem het nie. Ek het net vergeet, ek moet dit gaan doen. So, ek gaan dit weggooi. Nou, jy kan nou dink, ach nee, Johan, jy is absurd. Maar kom, ek sê vir jou dit. God se naam is werklik vir my heilig. Ek wil nie hê jy moet dink, ek staan nie omdat ek 'n salaris kry nie. Dit help, maar dis nie hoekom ek hier staan nie. Ek wil hê jy moet weet, ek is werklik lief vir die Here. En wanneer die Here se naam misbruik word, maak dit my werklik seer. Dit maak my nie kwaad vir iemand nie. Ek en Peer het gister ook lekker gesels, weet, wanneer mense die Here se naam uitelik gebruik, is snaaks, nê? Ek het nog nooit iemand hoor sê, oh, Mohammed, of Allah, of, dalk beweeg ek net nie in die regte kringe nie. Of Hare Krishna, of, dis net altyd, die ouwe, het jy dit al ooit gehoor? Ek het nie. Maar jy hoor altyd ons God se naam. Hoekom? Want die duivel het nie 'n saak met die ander gode nie, maar hy het 'n saak met ons God. En daarom het ek besluit, ek wil my oë in my ore heilig hou. Ek wil die Here se naam heilig hou in my oë, in my ore. Asaf sê dit so mooi in Psalm 73 vers 25, hy sê, daar's niks in die hemel of op die aarde wat vir my meer beteken as U nie. Ag, en ek hoop so dat die Here vir ons as gemeente seën dat dit ons hart sal wees. Dat ons soos Asaf sal sê, Here, maar nie hier nie. Hier ook, maar my binnekamer waar ek alleen is, daai gebed sal bid. Vader, daar's niks vir my so kosbaar soos U nie. So ons oë en ons ore moet ons heilig hou. Die Here verwag dit van ons. OK, dit bring ons by nommer volgende. Nommer 4, hou die Here se naam, okay, heilig in my mond, ons sal nou daarna kyk, in my oë, my ore, maar ook in my hart. Ook in my hart. Petrus sê in 1 Petrus 3 vers 15, in julle harte moet daar net heilige, nee, nou, wat gaan nou aan? Kan iemand net weer vir my terugsit, asseblief, daar agter, ek dink, iemand het per ongeluk my knop. Okay, los hom net daar, dankie. Ek was probeer weer, is julle by? Oké, okay, in julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. So daar's 'n aanspraak ook op ons harte. Nou, die mond is iets wat ek kan mos nou luister wat jy sê, Adrian, wat sê hy? Ek kan dit hoor. En ek, my gesin kan mos nou sien wat ek kyk, waarvoor ek my oë en my ore uitleen. Maar my hart is 'n baie meer privaat ding, nê? In Jeremia 12 vers 2 staan daar, hulle neem u naam, dis die Jeremia wat praat van die volk, hy sê, hulle neem graag u naam op hulle lippe, maar U is nie in hulle harte nie. En vanoggend wil ek jou gou-gou in die oë kyk. Ek wil jou vra. Is die Here se naam in lofliedere en gebede op jou lippe, maar nie in jou hart nie? Dis 'n vraag wat ek myself moet vra. Is dit so? Want sien, ons kan baie maklik dit regkry in ons mond, want ons is in so 'n kultuur. Dis onaanvaarbaar om die Here se naam te misbruik. En in ons ore, ons kan, wat ons by ons ore kom, sê nee, dit is afskuwelik as iemand die Here se naam, is afskuwelik wat vrydagoggend gebeur het, dat hulle so bespotting maak met die Here. Maar wat van jou hart vanoggend? Waar is jou hart vanoggend? Wat my verder ontstel het, is die kerkbode, ek weet nie wat die ou se naam is nie, ek gee ook nie om nie, maar hy het geskryf, dit was vir hom baie mooi, wat op die Olimpiese Spele gebeur, want is so inklusief. En ek het nogal gedink, dis jammer dat predikante die derde gebod op hierdie manier oortree. En ag julle, ek wil nou nie hamer op iets wat Vrydag gebeur het nie, maar hierdie prentjie was ingewees voor Vrydag, net dat julle weet. Maar dit ontstel my hart, want ek hoor baie keer van predikante
wat hulle geloof opgee, dan hoor ek hulle 10, 15, 20 jaar gepreek en nie in Jesus geglo nie. En dit breek my hart. En hoorie, dis nie, ek iets wat julle iets nie vertel nie, dis daar buite. Weet jy, elke predikant wat uitkom getuig was en ag, ek glo al lankal nie meer nie. Maar hy het nog 'n gemeente bedien vir 'n tyd. En dit breek my hart. Dit breek my hart. En dis hoekom julle my die vraag moet vra. Hoe lyk jou hart? Hoe lyk jou hart? Is Jesus werklik in jou hart? Is jou hart aan die brand vir die Here? Ek vra jou vanoggend, ek vra myself vanoggend, is jou hart vanoggend aan die brand of het jou hart begin afkoel? Maar weet jy wat? Jou hart is iets wat as jy hom nie stook soos 'n lokomotief nie, maar oor tyd koel hy af. En as jy dit nie keer nie, dan verhard hy. Jou mond doen nog reg, jou lippe en jou ore doen nog reg, maar jou hart is dood. En vanoggend wil ek hê jy moet verstaan, die Here maak aanspraak op jou hart. Hy wil jou hart hê. Dis die vraag wat ek aan jou vanoggend moet vra. In Openbaring 3 vers 16 praat die Here met die gemeente in Laodicea. En hy sê, julle is nie koud nie, julle is nie warm, julle het lou geword. En dalk sit jy vanoggend hier en jy het lou geword. Dan roep die Here ook na jou in Openbaring 3 vers 20. Hy sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom 'n feesmaal hou en hy saam met my. Want dis die Here se hart vir jou. Die Here wil 'n feesmaal met jou. Onthou, die 10 gebooie is nie daar om reëls te maak om jou te hiet en te gebied nie. Die 10 gebooie is daar om jou lewe te bewaar sodat jy 'n volle lewe kan hê, maar 'n diep verhouding met die Here. En hy nooi jou vanoggend. Hy nooi jou vanoggend. Matteus 15 vers 8 sê, hierdie volk eer my met hulle mond, maar hulle harte is ver. En daarom moet ek en jy vanoggend die vraag vra vir onsself. Waar is my hart? Waar is jou hart? Is dit nog by die Here? Eer ek die Here? Heilig ek die Here ook in my hart? Of moet ek terugkom op my knieë en die Here pleit vir vergifnis? Om weer terugkom na hom toe. OK, laaste ene. Is julle reg? Op julle raamwerke. Ek moet die Here se naam heilig hou ook in my lewe. Nou hierdie gaan oor jou lewenswandel. Nou, Filippense 2 vers 15 sê, sorg dat julle bo verdenking staan en opreg bly. Dit beteken opreg beteken integriteit, wat binne aangaan gaan ook buite aan. Dis een lyn. Ons moet onberispelike kinders van God te midde van 'n ontaarde korrupte mense wees. Dit sien ons, stem julle saam? As ons om ons kyk, jy hoef nie baie ver te gaan om dit te sien nie. Tree onder hulle op, nie as veroordelaars nie, nie as iemand wat hulle die hele tyd op hulle sonde probeer wys en iemand wat 'n nat waslap probeer wees nie, maar as ligdraers, dis wat ons moet doen. Dis onhou vas in daai woord ligdraers. So, okay, ons het die eerste 3 punte. Ek moet die Here eer met my mond, ek moet die Here eer met my oë en my ore en ek moet die Here eer in my hart. En as ek dit doen, dan kom hierdie laaste een eintlik baie maklik om te leef vir die Here. Dit kom spontaan. As daai 3 goed in plek is, dan gaan my lewenswandel wys. Die mannebediening se naam is voetspore. Hoekom? Want ons wil voetspore los wat ander mense kan volg. Nou dit kan wees, hier is die Victoria Falls, op 'n stadium was al groot droogte in Zimbabwe, en dit het niks te doen gehad met hulle regering nie. Was al groot droogte, en hierdie prentjie het my nogal so opgeval, ek het so gehoop ek kan eendag hierdie prentjie in 'n preek gebruik, so miskien pas hy nie 100% in, maar hier is hy nou. En maar dit verteenwoordig baie keer vir my baie mense se geestelike lewe. Jy weet, daar's net iets van die Here daar. Dis weet, asof ek net gered is. Ek is deur, nou almal van ons is net gered, hoor. Ons is niemand gered om. Maar dis nie wat die Here vir my en jou wil hê nie. Hy wil hê ons moet daai oorvloed beleef in hom. En die oorvloed gaan nie oor besittings nie. Die oorvloed gaan oor 'n intieme verhouding met hom. Dis waar dit eintlik gaan. Dan sê Johannes 4 vers 14, die water wat ek hom sal gee, sal in hom soos 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. En dan sê dit verder ook in Matteus, sal nooit weer opdroog nie. En vanoggend wil ek by jou kom vra. Ons is by die derde gebod. Ons praat van God se naam heilig hou. Ons praat van 'n intieme verhouding met die Here. Beleef jy hierdie vanoggend in jou lewe? Wys dit in my leefstyl? Of beleef ek 'n droogte vanoggend? 1 Petrus 1 vers 15 sê, maak aanspraak, my lewe moet wys dat ek aan die Here behoort. My lewe moet die heiligheid van die Here reflekteer. Maar ek kan dit net doen wanneer ek in sy oorvloed leef. As ek nie in sy oorvloed leef nie, gaan daar niks wees nie. Dit gaan soos daai eerste prentjie wees. So, Kenneth, jy kan maar so lank vorentoe kom. Ek wil vir 'n oomblik vra dat jy nie vir Kenneth hulle kyk nie, maar vir my, net vir 'n oomblik, want hier kom 'n belangrike ding, net vir 'n oomblik. 'n Heilige lewe
trek mense na Jesus toe. 'N Heilige lewe trek mense en Jesus sê dit, julle is die sout van die aarde. Julle is die lig van die wêreld. Hoekom? Want ons volg Jesus. Dis 'n heilige leefstyl. Mense sien Jesus in ons en weet julle wat? Daai leefstyl is aansteeklik. En dis waarna ek en jy moet streef vanoggend. Ek sluit af. Ek wil jou vanoggend vra, hoe lyk jou mond? Is jy besig om die Here se naam heilig te hou met jou mond? Ek praat nie net van net nie die Here se naam heilig gebruik nie. Ek praat van die ander taal gebruik. Is my mond ingestel om mense op te bou en nader te bring aan die Here Jesus? Hoe lyk my oë en my ore? Of het ek maar net aanvaar en sê ek sal hom volgende keer afsit. Ek sal hom volgende keer afsit. Ek sal hom volgende keer en dan kom nie 'n volgende keer. Hoe lyk my hart? Is my hart vanoggend aan die brand vir die Here? Hou ek die Here se naam heilig en is ek besig om so in Jesus se voetspore te volg dat ander mense as hulle my volg by Jesus sal uitkom, by die kruis sal uitkom. Vanoggend wil ek vir jou 'n geleentheid gee. Ek weet almal van ons val in een of ander area, val ons, skiet ons kort. Ek weet dit, gebeur met almal van ons. Maar weet julle wat's belangrik? Is dat ek moet weet om terug te gaan. En as die Heilige Gees dit op my hart lê en sê, hoor, hier is 'n tekort in my lewe, dat ek dadelik sal sê, Here, ek wil by U wees. Soos Asaf gesê, daar's niks kosbaarder vir my as U, Here. Kom ons bid saam. Vader, aan hierdie oggend kom dank ek U ook vir die derde gebod. En Here, dankie dat dit so wyd en so diep is, Here. En Vader, ek wil hier staan ek en ek praat met die gemeente, maar U weet, Here, ek wil vanoggend eintlik hier gesit het en self geluister het, Here, na wat U te sê het oor U woord en Here, ek wil kom vra dat U vir ons as gemeente sal kom help, dat ons U naam sal heilig hou op ons lippe, op ons ore, ons oë, ons harte en ons leefstyl. As jy vanoggend hier is en jy beleef daardie tekort, ek gaan nie vir jou vra om jou hand op te steek nie. Ek wil net hê jy moet jou hart oopmaak vir die Here en sê, Here, ek is jammer dat ek U naam nie heilig hou in my lewe soos wat ek moet nie. En Here, ek wil vanoggend 'n streep in die sand trek saam met U en sê, dit moet verander. Ek wil soos Asaf vanoggend kom bid, Here, daar's niks vir my meer waardevol as U nie. Ag Here, kom rig vir ons as 'n gemeente op, want wanneer ons mond en ons oë, ons ore, ons hart en ons lewe reg is, Here, dan is ons die sout en die lig en dan trek ons mense na Jesus toe. Mag kom seën vir ons op hierdie pad. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê